Ok, dankie. Kom ons kyk. So, ons het daarso gestop op slide 24. Ons sien gewoonlik die view met die backslashes in examens. Nou, wie kan vir my sê waarvoor daai D dubbelpunt staan? Die H-drive, nee. En die feit dat dit 'n D dubbelpunt is, beteken dit is most likely 'n tweede H-drive. Of dit kan possibly wees. Want jou eerste H-drive is gewoonlik 'n C dubbelpunt. Ok, neem asseblief kennis van dit julle. Dit is belangrik dat jy sulke basics moet ken en verstaan. Goed, volgende slide. Voordat ons praat daaroor, die leerpad, daai enetjie op slide 24, dit word baie keer ingesit in files as 'n veld. Sodat wanneer jy dit print, jy dit oor 'n jaar of wanneer ook al weer kan gaan kry. So om vir julle 'n illustration daarvan te gee, ons by die skool het ons baie goeders wat ons templates voor gebruik, soos byvoorbeeld die negatiewe punte of ons het sulke vormpies wat ons moet invul wanneer ons afrolwerk het en sulke goed. Nou dit word nie herhaaldelik van die sekretaresse se rekenaar afgeprint nie. Dit word een keer geprint en dan rol hulle dit 'n miljoen keer af. Dan oor 2 of 3 jaar besluit ons wil iets verander aan daai template. Dan wil 'n mens nie elke keer alles oortik nie. Dan sal 'n mens eerder kyk by die ding wat ons ingetik het, wat is die field, die file path, en dit net gaan oopmaak weer van die regte plek af. En dan verder daaraan edit. Maar as daar nie 'n file path in was nie, wat dink jy is die kans dat mens oor 2 of 3 jaar gaan onthou waar jy daai file gesave het? En jy gaan jou ALI afsoek daarna. Ok, so dit is baie makliker as mense file path net insit as 'n veld in 'n header of 'n footer vir 'n dokument, as jy dit gaan uitprint en jy dit moontlik later weer gaan soek. Ok, dit is in die kant van jou, van die bladsy, op bladsy 72. Ok, volgende slide. Ons trek nou by slide 25, leer kenmerk file property. Nou, daar's allerhande basiese file properties wat mens van files kan sien. Hoe sien 'n mens, hoe stel 'n mens dat jy hierdie basic goed kan sien, soos die datum, die tipe en die size? As dit nie wys nie, wat moet jy doen in jou File Explorer? Kom ons sê jy maak jou File Explorer oop en dit wys net die name. Nie review nie. By view gaan stel jy dit dat hy 'n detail view wys. Want in die detail view wys dit vir jou die naam, die datum, die type en die size. En daai goeders is vreeslik useful om te gebruik om sekere files mee te soek. Ek het byvoorbeeld my downloads folder is permanent gesorteer volgens die datum veld. Mens klik mos net op daai veld se opskrifie, dan sorteer hy dit. So dan as ek iets nie download, dan gaan sit hy nie in die downloads folder alfabeties nie. Hy gaan sit heel bo in die downloads folder, want dit is volgens datum die heel nuutste ding wat gedownload is. Ok, dis die logiese goed waarvoor 'n mens dit gebruik. Next. Nou, daar's 'n verskil tussen 'n file property en 'n attribute. So, ons het nou gepraat oor die properties wat goeders is soos die datum en die naam en die size of die tipe. 'n Attribute is 'n eienskap wat 'n mens van enige file kan aan of afskakel. Goeders soos dat 'n file read-only is of dat hy hidden is. Nou enige file wat 'n mens van 'n CD of van 'n DVD afkopie is gewoonlik gemerk as read-only en 'n mens kan vir ander redes goeders ook read-only maak. Read-only keer dat mense aan daai file kan verander tensy hulle dit gaan save as op 'n nuwe plek met 'n nuwe naam. Hulle kan nie op dieselfde plek in dieselfde folder dit gaan save met dieselfde naam sonder om haar read-only property af te haal nie. So dit keer vir die accidental overwriting van 'n file. Hidden is baie goed want 'n mens kan 'n file hide veral vir wanneer dit 'n system file is. Want soos wat ons nou file extensions hide, is dit nodig om system files ook weg te steek van gebruikers af, want anders te jaag hulle net nou aan. As jy gaan kyk na daai screenshot wat ek daar ingesit het, daar wys dit vir jou aan die onderkant die attributes read-only en hidden is gewoonlik af, maar jy kan dit aanskakel
En as jy weer next klik, gaan jy sien, daar het ek vir jou 'n screenshot ingesit en die twee hidden folders vir jou gehighlight. Jy sal sien daarbo, het ek het gestel, dat die hidden items actually wys op my rekenaar. Maar dit is nie aan by default vir meeste mense nie. Want, anderster gaan karring hulle net nou daar in program data, waar hulle groot kan aanjaag in Windows se settings en se registry en allerhande sulke goed. Ok, so system files word oor die algemeen gehide, dat dit nie sal wys vir meeste mense nie. Hidden files wys wel in search results. Ok, next. Metadata. Metadata is iets waar ons al baie geleer het. Dis allerhande extra aanvullende data wat 'n mens oor 'n leer kan kry, wat vir jou die inhoud van die leer kan beskryf. Nou, mens kry allerhande verskillende type metadata, afhangende van wat se type file dit is. 'N Musiekfile kan byvoorbeeld vir jou sê wie is die composer of die artist of die op watter album is dit geskryf en watter jaar is dit gereleased. 'N foto het ook ander tipe files information wat dit wys. As jy kyk in die eerste screenshot, het ek daar vir jou 'n PowerPoint se screenshot in en jy sal sien daar origin. Daarso staan author, wie dit laaste gesave, hoeveel revisions daar is, hoeveel verskillende versions was daar al en daar staan daar byvoorbeeld die company. Dis nie iets wat sal staan by 'n prentjie nie. For example, vir per foto of iets nie. Goed, next. Daar is 'n foto se metadata. 'N Foto wat ek geneem het met my GoPro. Daar staan vir jou wat is die kamera se maak, die f-stop, allerhande tegniese settings soos die focal length, aperture, wat. En aan die regterkant sien jy GPS, latitude en longitude. Letterlik in die metadata. Wat beteken dit nou weer? Wat noem 'n mens dit nou weer? Geotagging. So geotagging was aangewees toe ek daai foto geneem het. En hy het die letterlike latitude en longitude gesave in die metadata van die foto. OK, next. OK, Windows laat vir 'n mens toe om files te search. Based on a wide variety of criteria. Soos byvoorbeeld die file size, die type of file. So as jy nou nie as jy nie weet waar iets is nie, moet jy weet hoe om al die verskillende searching tools te gebruik om dit weer te kan gaan kry. 'N Deel van die file name, wanneer het jy die file geskep veral of selfs teks binne in die file. As jy kyk na daai screenshot, wys daar vir jou al die basic search tools. En dan het ek vir jou 'n klomp submenu's gewys. As jy net aanhou klik, sal jy sien, daarso is die datum, date modified, wat jy kan stel, this week, last month, last year, wat is die type file. Type, sal jy sien, sal hy byvoorbeeld alle images by mekaar sit. OK. Jy kan allerhande advanced options insit, soos om byvoorbeeld in die file contents te search. Kom, jy is nie by nie. Jy kan die size specify, en jy kan ander properties aansit, soos die type, die tags, of a title, of a type, of a naam, sulke type goed ook in. OK. Slide 29. Samepersing en in Afrikaans herstel, maar in Engels is dit extract. OK. Dit was actually laas jaar in die eindeksamen in die prakties, moes jy 'n file extract, so ons gaan dit nou oefen. OK, om iets saam te pers, is die proses om 'n leer te verklein. Jy verklein die grootte van 'n file. Nou, mense sal gewoonlik nie 'n single file compress nie, partykeer, maar gewoonlik sal jy 'n klompie file saam in een zip folder in compress. Mens noem dit ook, jy zip 'n file. Of jy sê compress, of jy zip 'n file. Nou, redes hoekom 'n mens dit doen, eerstens om die file size kleiner te maak, en tweedens om
een attachment te kan stuur per e-mail in plaas van 20 aparte files. En die ander ding is, partykeer sal 'n e-mail program jou toelaat om 'n zip file te stuur, maar hy sal jou nooit toelaat om 'n EXE te stuur nie. Hy sal jou nooit toelaat om 'n program te stuur nie, want dit kan te maklik 'n virus wees. Kyk. As jy wel 'n EXE, as jy wel 'n zip file ontvang, moet jy weet hoe om die contents weer te access. Want as jy hom ontvang het, is hy actually read only. Alles is read only daar binne. Jy moet hom eers extract voordat jy weer enige iets daar binne kan gebruik en dit edit. So, dis die omkering, die extracting van 'n saamgeperste ler. As jy aanhou klik, gaan jy sien, daar het ek vir jou 'n screenshot ingesit van hoe mens iets zip. Jy select al die files en op die share tab is daar 'n zip option of jy kan right click ook en sê send to zip folder. Of die volgende ene kan jy op 'n gezipte folder right click en sê extract of daar's ook 'n extract option bo op die ribbon. OK. Kom ons probeer dit gou. Ek wil gou hê almal moet dit doen. So jy kan gou die presentation vir my toemaak en gaan gou saam met my na die public toe. En in die graad 12 folder gaan jy sien aan die onderkant is daar 6 files. So ek wil nie hê jy moet die folder vat nie, enige folders nie. Ek wil hê jy moet daai 6 files select, right click copy en gaan sit hulle sommer in jou documents of in downloads of errands. Errands in jou personal rekenaar. Right click paste. OK, so gaan sit hulle net vir my errands in jou actual rekenaar van die server af. En nou wil ek hê moet jy oefen om dit te zip. So jy kan of dit op die share tab doen en gaan klik op zip of jy kan right click op al 6 saam en klik op send to compressed zipped folder. En jy gaan sien dan kry jy die opsie om die ding 'n naam te gee. So ek gaan dit noem somme net toets. Nou wil ek hê moet jy gou oplet. As jy die ander 6 files geselekteer het, sal jy sien die size. Dit wys vir jou heel onder aan die File Explorer se window. Wys dit vir jou die size is 1.52 megabytes. Sien jy heel onder aan die window wys dit as jy dit select. So select die 6 files sonder jou zip folder. Select al 6, dan sien jy heel onder staan daar 1.52 megabytes. Dis die size. En kyk gou-gou wat is die size van jou zip folder. 873, né? Baie kleiner. Daai files. Goed. Right. Nou het almal dit reg gekry. Goed, nou wil ek hê daai wat jy almal gekopie het, die files kan jy delete, want ek wil jy net die zip file oor hê. En dan wil ek hê gaan binne in die zip file in. En jy sal sien as jy enige van daai files oopmaak, maak sommer die Excel oop. Jy gaan sien, dis nie 'n file wat jy kan edit nie. Hy's read only. Sien jy daar heel bo staan read only. Jy sal hom kan save met 'n nuwe naam, maar op die oomblik is hy read only. So, as jy enetjie teruggaan, wat ons nou wil doen is ons wil dit extract. Ons wil dit met ander woorde uncompress. So staan vir my op die zip folders. Jy kan nou nie binne in hom wees nie. Jy moet op die zip folder wees.
dan sal jy daar bo so pink extract compressed folder tools kry. Klik op hom. En dan kan jy klik extract all. My rekenaar het nou 'n ander zip program so nou gee hy issues. So ek moet hom op 'n ander manier extract. En dan wat jy gaan sien wat hy doen, is dan undo hy die zipping en hy maak dit weer 'n folder met die original files. Te laat as jy nou nie meer baie is nie. Jy moes dit ge-extract het weer. Jy moes dit net weer ge-extract het. So klik op die zip. Ja. Compressed folder tools. Daar sê extract all. Net so. Ja, dan sê jy extract. En dan gaan jy sien, daar is die folder met die original files nou. Oké. Okay. Sien julle, jy het nou die folder wat die extracted files is, en die zip file bestaan nog steeds. Hy is nog steeds daar. Oké. Okay. So op die einde van die dag het ons al die doubles en doubles en doubles. Maar, dis nou maar net interessant om te sien, het jy gesien nou die size verskil, en dit sal lekker wees as 'n mens al 6 files moet e-mail, om eerder net die zip file te e-mail, as om 6 attachments te attach. Oké. Okay. Goed. Kom ons gaan terug na die slideshow toe. Ek het hierdie in die video, as jy die video net wil kyk, as jy nie saam gevolg het nie, hoor. Slide 29, 30. Kan jy dan nou net weer oopmaak in slideshow view? Goed, ons kan ook met Windows laers omskakel van een formaat na 'n ander toe. Nou, mens sal dit nou nie regtig met Windows gewoonlik doen nie. Mens moet asseblief om hemelsnaam nooit manually aan 'n file se extension verander nie. Jy moet 'n program gebruik om dit te convert. OK. So mens sal dit of uitvoer of invoer. So jy sal dit of export of import. Nou hier kan ek vir jou aanbeveling maak, mense. As jy kyk onder op bladsy 73, daar is die definisies vir uitvoer en invoer. Geen mens kan dit net thumbsuck nie. Ek sou dit actually memorise. Uitvoer, export, om data in 'n formaat te stoor, wat deur verskillende weergawes van dieselfde toepassing gelees kan word. Waar invoer is om data te lees wat met 'n ander weergawe van 'n toepassing geskep was. OK. So, dis baie moeilik as jy dit net randomly moet verduidelik, al verstaan jy dit om die regte woorde te gebruik. So as jy daai twee definisies leer, want dis nogal 'n vraag wat maklik gevra kan word, dan sal dit jou help net om die regte woorde te gebruik. So exporting, basically waar het gaan, is exporting is die storage, is om 'n file te stoor in 'n ander formaat, waar importing is om 'n file te lees uit 'n ander formaat uit. OK. Goed, en access het die algemeenste voorbeelde waar dit uitdruklik dit noem import en export. Ander programme, soos Word, noem dit nie regtig import nie, maar in sy open menu gee hy vir jou die opsie om PDFs oop te maak, hy gee vir jou die opsie om tekstfiles of RTF files oop te maak, want hy kan al die file types oopmaak. So hy kan ander inhoud lees, hy noem dit net nie import nie. Kai, wat is ander name vir export? Programme noem dit nie altyd export nie. Hoe save ek 'n file in Word as 'n PDF? Save as. So baie keer noem hulle dit net plain save as. Of hulle noem dit share. OK? So, export en import het nie altyd presies dieselfde name nie. Goed, volgende slide.
Nou kom ons hier so by interessante programmetjies wat baie mense nie noodwendig van weet nie. Vooral die scheduleerder. Is daar enige van julle in die klas wat actually al 'n scheduler gebruik het? Ek dink nie eers die ouens wat baie IT conscious is weet eers daarvan nie. Okay. 'N Scheduleerder is 'n program wat hardloop in die agtergrond van jou rekenaar sonder dat jy dit besef. Wat die scheduleerder doen, is dit skeduleer allerhande algemene take in jou rekenaar, soos programme wat moet update, of algemene take soos defragmenting, of jou antivirus scan wat moet hardloop op 'n spesifieke tyd van die dag. Ek weet nie of enige van julle al daai ding gekry het. Partykeer as jy 'n nuwe program geïnstalleer het, sal hy jou vra, "Do you want to check for updates?" En dan kan jy kies, yes, soos weekly of monthly of wat ook al. En die oomblik as jy sê yes, weekly, monthly of wat ook al, dan word daai ding gesave in die scheduler. Dis waar daai instruksie gesave word. Sien jy met daai screenshot, wys dit vir jou wat is die naam van die taak en wat is die triggers. Daar is triggers dat elke keer wanneer 'n gebruiker insign, dan run die Cyber Reason Ransom Free virus scan. En elke keer, net na 6 elke dag, run Google update. Sien jy? So dit is wat 'n scheduleerder doen. So, as jy aangaan na die bullets toe, dis 'n program wat gebruik word om sekere programme op spesifieke tye te laat uitvoer. Dit soek outomaties na opdaterings. Dit word in ander woorde nie 'n gebruiker se verantwoordelikheid nie, want as jy self daarvan moes onthou, dan sou jy verseker daarvan vergeet het. So dit doen outomaties vir jou allerhande routine huishoudelike take, soos byvoorbeeld defragmenting. Defragmenting in Windows word daagliks gecheck nou. Dis een van die goed wat in 'n scheduleerder ingeboek is. Nou wat nice is van 'n scheduleerder, is dit word oor die algemeen gestel, of jy kan dit so stel. Jy kan dit so stel dat dit uitvoer wanneer dit buite spitstye is. So met ander woorde, wanneer jy jou rekenaar nie gaan gebruik nie, dan word die goed geupdate of dan eers run die antivirus scan. Want glo my, daai goed maak jou rekenaar stadig. OK. En jy kan dit ook stel byvoorbeeld dat goed update wanneer jy nie jou internet baie gaan gebruik nie, laat in die middernag eers, sodat jou internet nie stadig word vir ander gebruikers in die middel van die dag nie, dat dit nie is wanneer jou updates run nie. Jy sal sien, hierso het hulle 'n lekker tip vir jou, dat nie dat jy sommer in so 'n geval gaan wees nie, maar as jy in so 'n werksomgewing is, dis baie goed om 'n rekenaars, as jy in 'n netwerkomgewing is, op te stel dat elke rekenaar nie self die updates hoef te doen nie. So ons rekenaars run almal op dieselfde antivirus. Ons almal gebruik EZ antivirus. Maar die updates word net na die server toe gedownload. En al die rekenaars kry die updates van die server af. Ons download nie die updates een vir een na 120 verskillende rekenaars toe nie, want dis onnodig. OK. Next. Printer management. OK, hierdie is nogal tegnies en dis vir my baie belangrik dat julle die verskil verstaan. Dit was laas jaar in die eindeksamen 'n baie baie moeilike trick question in die A kupaskulum A by B. Waar jy moes geweet het wat die verskil is tussen spooling en 'n printer queue. Want die twee is verskriklik naby aan mekaar. So jy moet baie baie mooi oplet nou. Wanneer jy klik op 'n file om te print, word daai file gestuur na 'n area op die hardeskyf toe, wat die printer queue area is. En van daar af word dit gestuur na die fisiese printer toe. Nou die proses vir daai printer of daai geprinte item
om gestuur te word en gesuif te word na die area op die harde skyf, waar hy gebere word om in die printerkieu te le, noem een mens spoeling. So letterlijk die stuur na die harde skyf toe van een printing proces, noem een mens spoeling. So met ander woorde die sending is die spoeling. Oké, okay, die sending proces is die spoeling en as hy eers by die skyf beland het, dan is hy in die queue, dan het hy in die rij gestaan. Spoeling is soos om te rij na die school toe en as jy by die school kom, dan staan jy in die rij. Kyk, dan staan jy in die queue. Dis die verskil tussen die twee. Goed. Jy sal sien daar, sal sien jy die printer tasks wat hulle daar wys, het verskillende sizes. Nou, wanneer jy een massive graphics file stuur, soos ek onthou baie keer as ons soos die rankinies of as ons rapporte vir die hele school moet print of iets, dan is die size gigantic. Dis soos 700 megabytes of iets. Dis groot. Die hele printing task word actually na die hard drive toe gespoel. En dit vat lang vir die hele task om actually gestuur word te word na die harde skyf, voordat hy even in die queue properly lê. Dis hoekom hy word eers gestuur na die skyf toe en dan is hy eers in die queue en dan kan hy eers geprint word. En hy wys gewoonlik vir jou, hy het soos nou 100 megabytes van die 700 megabytes klaar gestuur of nie. Dis waar jy kan gaan kyk, hoekom print die ding nog nie? Wat vat nou so lang? Dan kan jy kyk, is hy klaar gespoel of is hy nog nie klaar gespoel nie? Goed, next. So, jy kan inligting in hierdie printer view gaan sien oor die dokumente wat wag om te druk. So die IT-kinders sal weet, hulle, as hulle actually examen skryf, moet allemaal hulle werk print, want die juffrou merk dit van die printout af. So as die hele klas vol kinders gelyktydig druk print, is die printer queue lekker vol, nee? Dan is al hele lekker printer queue wat so opgeline is, en vir mens wys wat alles moet geprint word. As jy weer klik next, gaan jy sien, basically wat een mens alles in die printer management queue kan doen, is jy kan take uitvee, jy kan right-click en sê, cancel a taak, of jy kan 'n taak laat wag, jy kan 'n taak pause, as jy eers wil gaan kyk en die papier gaan ruil in die printer of so iets, of jy kan take restart as al iets fout gegaan het met die printer. Nou, partykeer, as jy klik op print, maak nie saak hoe vinnig jy is nie, as jy die window oopmaak, dan wys die printing taak nie meer daar nie, want dit was net een bladsykie. Hoe kan ek om dan betyds stop op die printer? Wie weet? Hy gaan actually most likely afhangende van die printer nog steeds print as ek hom weer aansit. Hy gaan nog steeds print as ek die papier weer insit. Dis hy. Ek moet cancel op die letterlike printer druk, want dit het dan is hy klaar gestuur gewees van die rekenaar af na die printer toe. So dan kan ek hom nie meer van die rekenaar se kant af cancel nie. Dan, so ek kan hom nie meer uit die queue uit cancel nie. Dan moet ek hom op die fisiese printer se memory clear en cancel. Partykeer werk dit om die printer af te skakel. Partykeer wipe dit die memory. Sometimes it doesn't work. Okay. Next. Wat ek het gaan vir julle daar se wou sê, die manier wat een mens dit kan kry, die menu, is jy sal sien die oomblik as jy klik print, jy weet al onder waar jou tyd wys, nee? Daar onder waar jou tyd wys op jou taskbar, rechts onder op jou notification area, daar so sal jy een printer icon kan sien, dan kan jy right click en jy kan sê see what's printing. Dis hoe jy die menukie kan kry om jou printer queue te kry. Goed, jy kan ook ingaan na printers en scanners toe, en daaruit kan jy die queue ook oopmaak. Sien jy, daar is 'n button om te sê open queue. Daar wys hy vir my watter... Jy sal sien, daar sal wys hy vir my watter printers is beskikbaar,
En watter printer is my default printer? Nou, in Windows, met die nieuwe update, is het actually so gestel, dat ek nie meer my default printer kan kies nie. Hy gebruik watter printer ook al ek laaste gebruik het, as my default printer. Dis die nieuwe setting vir Windows. Oké, okay. Next. Backups. Right, julle, backups is baie, baie belangrijk. Hoekom moet een mens backups doen? Want jy kan jou files per ongeluk override of verwyder. Ek het per ongeluk een hele folder vol scans van my sertifikate en my matriek sertifikate en wie weet wat alles. Ek het gedink ek skuif die goed en ek sou dit nog backup daar en wie weet wat alles. Die volgende ek te vol met ek my rekenaar en ek besef nie, ek het nog hier die folder gebackup nie. Kyk, so mens vee partykeer per ongeluk files uit. Hardware, soos die fysische hard drives, kan ook onklaar is na die fancy woord om te sê, dit gaan moer toe. Okay? Die ding breek net skielik. Een hele hard drive kan fail en breek. Dit is actually, dit, hy het net een sekere number of read and write cycles en dan breek hy. Toestelle kan gesteel word. Nee, ons allemaal weet dit hoe makkelijk rekenaars goed gesteel kan word, een laptop word achteruit jou kar uitgesteel, sulke type goeders, en saam met dit verloor jy dan die data wat gesave is op die hard drive. Ek het gedink my phone is een gunner, maar gelukkig is alles op die phone gebackup, so dit is fijn. Ek kan nou my sim in een ander rekening op een ander phone insit en net met my accounts insaan en dan het ek alles. Daar is allerhande rampe, daar is brande en jes, julle daar by Ruud ontploffing was dan verskrikkelijk. Sulke goeders, daar is allerhande rampe wat ook gebeur in die wereld, wat harde ware kan vernietig. Eskom, ons liewe Eskom met hulle kragfluktuasies, kan ook veroorsaak dat ons files en ons folders heeltemal fail en in hulle glory in is, of ons hard drives in hulle glory in is. Huh? Ja. Ok. Lash kan ook deur virusse geaffekteer word. Baie keer word het geencrypt of het kan corrupted word. Vooral deur, wat is die type virus wat jou file so heavy attack? Nee, he. Wat is die type malware wat jou files encrypt vir geld? Dankie, ransomware. Ok. Alright, so, daarom moet ons rugsteen sagte ware gebruik. Want niemand gaan hierdie goeie self wil doen nie. Dit moet automaties gebeur. Nobody wants to spend time on this. So, rugsteen sagte ware. Meeste bedrijfstelsels het vir 'n mens sagte ware wat dit kan manage. As jy actually gaan search onder jou staatmenu backup, gaan jy sien daar is backup utilities wat dit vir jou kan manage. As jy elke keer as jy een external hard drive inplug, for example, kan hy weer vir jou 'n nuwe backup maak. Jy kan ook derde partij sagte ware koop, soos fancy backup software, wat die type goed vir mens kan doen. En wat dit lekker maak, is jy kan met die fancy software, kan jy skeduleer wanneer, soos dat dit op een specifieke tyd gebeur, jy kan stel wat files moet gebackup word. Kom, jylle is nog op die vorige slide. Ons is nie meer by die hoekom slide nie, ons is nou by die rugteen sagte ware slide. Jy kan stel of jy wil hê alles moet gebackup word of net die files wat recently verander het. Jy kan stel of jou backups actually geencrypt moet word as dit vir 'n company is. En jy kan stel of files gecompressed moet word voordat dit actually gebackup word. So met derde party sagte ware het jy allerhande fancy goedjies wat jy kan doen. Alright, hier is weer 'n klompie wenke. Volgende slide, bladsy 35. Gebruik software om dit vir jou te doen. Almal is te lei om dit self te doen. Okay? Everybody doesn't want to do it themselves. Dit is my verskriklik hoeveel mense se WhatsApp is nie gestel om daily backups te maak nie. En dan besef hulle skielik wanneer hulle foon gesteel word, dit was op 'n monthly backup cycle, want dis die default. Gaan kyk of jou WhatsApp gestel is vir 'n daily backup. Dis nie die default nie. Gaan check. Ok, rugsteen net jou data, nie jou sagte ware nie. Wie kan vir my sê, hoekom?
Hoekom gaan jy nie jou Microsoft Word backup nie? Jy kan dit net weer installeer, baie dankie. Jy gaan net jou files backup, nie jou programme nie, dis sinneloos. OK? Backup na external media toe. Met ander woorde nie na hard drives in jou rekenaar nie, sodat jy dit kan wegdra en wegvat van die rekenaar af, dat iets soos ransomware nie jou files kan korrup nie. So moenie jou rugsteen permanent gekoppel hou aan jou rekenaar nie. Want ons het mos nou laas mooi bespreek met ransomware wat kan gebeur. Dan hou die rugsteen kopieë op 'n ander perseel, dat dit nie saam gesteel word met die rekenaar, as die rekenaar gesteel word nie. Daar's 'n baie nice services wat hulle noem cloud backup dienste. So dis beter as net gewone Google Drive of OneDrive of sulke goeders. Dit is proper backup services. Ek gaan nou vir jou wys wat se tipe dienste hulle alles doen. Doen gereeld instandhouding. Nou wat hulle bedoel met instandhouding is goed soos maak seker daar is nie duplicates nie. Delete die ou files wat jy nie meer nodig het nie. Daai boring stuff wat niemand wil doen nie. Doen dit. En oorweeg dit om groot files te archive. Nou, wie kan onthou wat beteken archive? Wie kan onthou wat beteken archiving? Wat is die verskil tussen archive en backup? Niemand. Ons doen dit al van graad 10 af. Ja, Reeman? Jy is op die regte pad, maar ook nie heeltemal nie. OK. Archiving is wanneer jy 'n file wat jy nie meer gereeld gaan gebruik nie, luister nou mooi want jy het almal dit vergeet. Archiving is wanneer jy 'n file wat jy nie meer gereeld gaan gebruik nie, heeltemal verwyder van jou rekenaar af en dit op 'n ander plek gaan save. So, byvoorbeeld die matriekuitslae van vorige jare of die pads van vorige jare. Ek bære dit, maar ek bære dit nie meer op die server nie. Ek haal dit af. Ek archive dit. Ek haal dit af van die oorspronklike plek af. Ek maak nie, met ander woorde, 'n backup nie, want 'n backup het twee kopies. 'n Archive het een kopie op 'n ander plek. Ek haal dit af en ek bære dit ergens in 'n kas op 'n hard drive op 'n DVD of op 'n something. Goed. Maak seker dat jou backups werk. Maak nou en dan die backups oop en check actually dat dit werk, want ergens in die proses kon die backups korrupt geword het en jy besef dit nie. En jy dink, ooh, alles is veilig en dan wanneer jy dit oopmaak, dan besef jy ook krap, niks werk meer nie. As jy kyk na daai prentjie, sal jy sien wat se nice features het daai Carbonite backup service. Dis 'n automatic cloud backup, baie dis nie. Daai cloud backup het nie die dangers van ransomware soos wat Google Drive en OneDrive en daai goed het nie. Support 7 days a week, external hard drive backup kan jy bysit, remote file access to computer files en encryption. Nice, nee? That actually sounds worth it to pay for that. Om al daai hassles weg te vat, dat mens nie al daai goed self hoef te doen nie. OK, sekuriteitsgereedskap wat ingebou is saam met Windows. Dis allerhande sekuriteitsmaatreëls en fasiliteite wat Windows bevat om vir 'n mens te help om kwaadwillige sagteware se verspreiding te probeer keer. Goed. Die eerste ding is toegangsbeheer. Dit is die feit dat die bedryfstelsel vir jou toestemming vra voordat daar software geïnstal kan word. Nou, die rede hoekom dit doen, is sodat dit so moeilik as moontlik is vir malware om te kan install sonder jou toestemming. Nou, het jy besef dat op my rekenaar kan ek klik install, hy prompt my en hy vra vir my, is jy seker, dan moet ek net klik yes. Op jou rekenaar, as jy wil iets install, moet ek 'n password kom insit. Besef jy dit? Ek moet 'n administrator password kom insit. So,
jy sal sien wat hulle actually recommend. En dit was een keer een vraag in een eindexamen gewees. En dit is eintlik een baie goeie praktijk. Wat hulle recommend is dat jy nooit op een dagelikse basis actually werk op een administrator profile nie. So jou general daily usage moet wees op een gewone account, zodat as jy iets wil install, hy jou moet prompt vir een password. Zodat daar nie per ongeluk malware kan opkom, of daar kan access wees na system files, waar malware groot skade kan aandoen nie. So dit is eintlik een baie goeie recommendation, wat meeste mense nie aan dink nie. Want jy dink nou, okay, dis my rekenaar, hoekom moet ek een tweede account op hê? Dis mos nou stupid. Why would that be necessary? Dis actually baie slim om dit te doen, want op die manier kan daar nie net software vanself installeer, sonder 'n password nie. Goed, firewall.